Gemeentes moet bepaal of daar integriteit in iemand se verhouding is, of die persoon hetero of homoseksueel is. Gemeentes moet bepaal of die persoon se verhouding met God sodanig is, dat hulle dink die persoon moet 'n leier wees. So dis die generiese kriteria wat vir almal geld, en dan kan 'n bepaalde gemeente sê, maar wel, die persoon is homoseksueel en ons wil nie 'n persoon wat homoseksueel is nie. Dit kan dan nou gebeur, maar dan is dit nie omdat die persoon homoseksueel is nie. Dan is omdat daar 'n vraag is oor die integriteit van daardie persoon se verhoudings. Dis die aanbeveling van die synode. Sowat 650 afgevaardigdes van NG gemeentes reg oor die Wes-Kaap is hier by die Goudini vakansieoord in Rosenwil om oor hulle geloofsoortuiging te besin. Een van hulle is dominee Louis van der Riet, die eerste openlike gay NG dominee. Die gesprek is nou op 'n interessante punt wat ons praat oor selfde geslagverhoudings, maar nog nie eintlik geraak het aan die huwelik nie. En ek sal wel sien in die toekoms hoe ons teologies begronding vind vir wat ons sê, hoe lyk 'n verhouding wat volgens die Bybel geskied, en kan ons ruimte maak in ons verstaan vir huwelik, dat dit nie net tussen een man en tussen een vrou is nie. Nog 'n jong dominee wat positief voel oor die kerk se toekoms is Rian de Villiers, wat vroeër vanjaar aan 'n nagwaak vir die moslim terreurslagoffers in Nieu-Seeland deelgeneem het. God is my skepper en ek is deel van sy skepping, en daarom kan ek enige plek saam met enige iemand bid, en ek kan ook vir enige iemand bid, want God se hart is nie net vir enkele mense of vir sekere mense nie. God se hart is vir hierdie wêreld en vir elke liewe persoon wat in hierdie wêreld leef. Maak nie saak wie hy of sy is nie. Nadine Tron, Eunice, Rosenwil.